Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by Albert Olewwe Intsentrum. Ook baie welkom aan al ons kykers hier op ons eredienstydsaal. Ons is besig om te praat oor Jesus se eerste sewe woorde, groot begrippe wat hy sy disippels leer voordat hy opvaar hemel toe. En ons gaan vandag kyk na die hele verduideliking van hoekom pyn en en hoe moet ek pyn verstaan in my lewe? Voordat ons daarna gaan kyk, kom ons staan op en kom ons sing saam. Sorry. Ons is nou al 'n paar weke wat ons saam met Jesus en sy dissiples in hierdie opleidingskursus is van hoe leef 'n ware volgeling hoe hoe verander ek en jy ons wêreld As Jesus opvaar hemel toe en hy los ons, die kerk, hier agter en sê, doen die werk en disselfdewerke groterwerke as wat ek gedoen het. So ons het nou 'n klomp goed geleer, net iets van hy ken ons in. Hy ken ons passies in. Hy trek ons in 'n verhouding in. Iets van moenie bang wees nie, moenie vrees nie. So daar daar's soveel van hierdie goed wat in my hart al lê en wat regtig my vrymoedigheid gee om te werk vrymoedigheid gee om die evangelie te verkondig en en vreesloos vandag te sê ek glo in Jesus en hy is die antwoord die weg die waarheid en die lewe dis wat Jesus se opleidingskursus aan jou en my doen as ons regtig gaan ernstig wees met hierdie disippelskapkursus hierdie opleiding wat Jesus doen nou vandag se gedeelte begin Jesus vir sy disippels verduidelik um oor pyn die hele doel van pyn Hy het met die Emmausgangers gedoen. Hy het met hulle gepraat en verduidelik van Moses die profete en al die skrifte hoe kom die Messias moes gelei het en en dan doen hy dieselfde met die disippels as hierdie aand saam met hulle kuier en dan hulle verskyn het. Maar kom ons gaan lees hierdie gedeelte saam stuk stukkies en dan gaan ek dit vir jou verduidelik die hele sin van pyn in jou en my lewe en hoe ons dit kan verstaan. Kom ons lees Lukas 24:36 Terwyl almal nog opgewonde praat oor wat met Petrus en die twee mans uit Emmaus gebeur het, staan Jesus skielik daar by hulle. Vrede vir julle, het hy vir hulle gesê. Maar die arme klomp het hulle boeglam geskrik. Hulle het gedink dis 'n spook. Jesus vra toe vir hulle, "Hoekom is julle so bang? Vir wat is julle geloof so klein? Kom staan 'n bietjie nader. Kyk mooi na my hande en my voete." Sien julle die spykermerke? Dit is ek, Jesus. Toe kom vat aan my. Voel my arms en my bene. Is julle nog, is julle nou oortuig dat ek nie 'n spook is nie? 'n Mens kan tog nie aan 'n spook vat nie. Dit het nie vleis of bene nie. Terwyl Jesus praat, het hy sy hande en sy voete vir die apostels gewys sodat hulle aan hom kon vat en kon sien dat dit regtig hy was. Party van hulle het rond gespring van blydskap terwyl ander hom met oop mond aangestaar het terwyl hulle so verbaas daar rond staan en nie mooi weet of hulle moet glo wat hulle nou sien nie sê Jesus vir hulle het julle nie vir my iets om te eet nie ja natuurlik het hulle geantwoord en dadelik vir hom gebakte vis voorgesit hy het dit daar voor hulle oë opgeëet Daarna sê Jesus vir die apostels: Onthou julle dat ek vroeër vir julle gesê het dat alles wat die Bybel oor my sê binnekort waarse word. Wel, elke uitspraak oor my in die Wet van Moses en ook in die profete en die psalms het nou waar geword. Nou hoor hier. Toe het Jesus gesorg dat hulle met eens verstaan wat die Bybel sê. sien julle nou dat die Bybel sê dat die Messias moes kom lê en dat hy op die derde dag weer uit die dood sou opstaan. Kom kom ons praat hierdie gedeelte. Wat wat sê? Wat leer hy hier sy disippels? In kort, eenvoudige taal, Jesus sê ek Jesus ken pyn en ken lyding en ek moes deur dit gaan. Nou nou hier is groot woorde. Ehm um, kom ek begin so en sê vir jou die kerk of baie kerke verkondig die evangelie van As jy Jesus aanneem, maanskyn en rose. As jy Jesus aanneem, al jou probleme weg. As jy Jesus aanneem, kom maak hy alles beter, reg, gesond, lekker in jou lewe. Ek kan reg vir jou sê, dis nie Jesus se Jesus se woorde nie. Dis om in die kerk se woorde of mense se woorde om soetkoekies aan jou te verkoop. Dis nie Jesus se woorde nie. Jesus se woorde aan my en jou is: As jy my gaan volg, gaan jy vervolg word. As jy my disipel word, as jy 'n Jesuskind word, gaan jy leer wat pyn, vervolging, seer, onregverdigheid, ehm um, jy, jy gaan leer van hartseer. En hy sê dit het met my gebeur. Kyk my hande. Kyk my voete. Kyk die spykermerke. Hierdie woorde het vir my so baie beteken toe ek dit eendag in my eie stilte tyd net sê, Jesus is 'n ekspert op pyn. En die kerk is veronderstel om experts te wees met pyn, hartseer, ongemaak, onregverdigheid, vervolging en alles wat seer en lelik en bitter is. Hoekom? Want Jesus het ons geleer. Jesus het jou en my geleer. Ek is die is die voorloper, die leier en kyk wat doen hulle aan my? Het jy regtig gedink hulle gaan dit nie aan julle doen nie? In hierdie wêreld gaan jy geleer hê, pyn hê, vervolging hê. Hierdie wêreld gaan jy haat, hierdie wêreld gaan jy teenaakom. Hier's 'n baie seer vraag. Is jy nou onlangs beledig? Is jy nou onlangs beskinder? Is jy nou onlangs deur iets rofs in jou lewe? As jy nie is nie, is jy regtig 'n gevolgeling van Jesus? Want hy het gesê dit moet met my en jou gebeur. Nou ek weet van jou, ek weet van my, as dit met my gebeur skrik ek my dood. Soos Here, hoekom? dis son regverdig. Hoekom pyn? Hoekom hartseer? Hoekom werksverlies? Hoekom geld sukkel? Hoekom siekte? Hoekom geweld? Hoekom hoekom gebeur dit nie goed met my? Ek's dan nie kinde. Ek presie wit prooitjie. U moet vir my die die baadjies gelyk maak. Alles moet lekker wees. Jesus kom en dan sê hy vir sy disippels: "Mannes, as julle my gaan volg, as julle my gaan volg, moenie bang wees nie." Weet jy wat sê hy vir hulle? Hoekom moet hulle bang wees nie? Want hulle gaan rede hê om bang te word. Ek bedoel, jy sê nie vir iemand by die see moenie bang wees terwyl jy op die strand lê nie, want wie's nou bang as jy op die strand lê? Jy sê vir iemand voordat hy 'n geweer vat en 'n oorlog gaan, moenie bang wees nie. Want iemand gaan op jou skiet. Iemand gaan jou aanval. Iemand gaan jou tenakel kom. Die lewe gaan jou boelie, want dit is nie regverdig nie. Jy sê net vir mense moenie bang wees nie as jy weet dat kom rowwe goed hulle pad langs. So, hoor mooi. As jy 'n Christen is, En jy gaan deur moeilike goed. Well done. Dis nice, dis reg. As jy 'n Christen is, hier word jy tydkeer onregverdig behandel, dis moet moeë wees. As jy beskinder word, dis moet moeë wees. As al jou gebede nie altyd beantwoord word nie en jou lewe is nie altyd maanskin en rose nie en die paadjie is nie altyd glad waarop jy loop nie, dis moet moeë wees. Want ons as volgelinge van Jesus gaan vat aan die spykers. gaan vat hier waar die wonde is. En ons word een met sy wonde en hy word een met ons en hy sê vir hulle kom kyk na my wonde. Ek is 'n ekspert in jou pyn. Ek weet presies hoe jy voel, waartoe jy gaan en ek sal altyd by jou wees en jy moenie bang wees nie want ek ken pyn. Nou net daai woorde, ek ken pyn, moenie bang wees nie. Gaan dink bietjie wat het met hierdie disippels gebeur. Julle want al hierdie is die golden boys nê nee, come on hulle 3 jaar saam met Jesus gebly hulle het saam toe geleef hulle was die eerste volgelinge hulle was die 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 ouens ek mooi gelees al wat gebeur met hulle alles in die tronk gegooi skou breek gelei aangeraand gejaag uit Jerusalem uit die, die uithoeke van die wêreld en Uh, hulle het baie keer hulle vroue, kinders en uh, mense nie gesien nie. Hulle is verskriklik gemartel en vervolg. Van die volgende generasie, die die volgende stap gelowiges was Paulus hulle. Jy het jy gesien wat dit alles met Paulus gebeur? Skou gebreek gely, tronk gegooi, sonder kos, sonder klere, vervolg sy eie familie, sy eie vriende, sy mense teen hom. En hier kom ek en jy 2000 jaar later en ons skrik as ietsie met ons gebeur. As enigiets hartseer met ons speel, dan hartloop ons en ek sê dit met baie liefde en respek, dan hartloop ons na predikers en kerke toe wat net vir ons beloof: alles sal altyd goed gaan. Skryf jou tjek voor die Here. Sê vir hom wat jy wil hê. Die maand God op vir jou, die regte man, die regte vrou, die regte werk, die reg, die maand God om vir jou te gee wat jy toekom en dan dan gaan ons na kerke toe wat vir ons 'n valse evangelie verkondig. Gaan na Jesus toe, nie na mense toe nie. Gaan na Jesus toe. Hulle gaan sit saam met Jesus in sy binnekamer. En weet wat gaan hy vir jou wys? Sy wonde. En hy gaan vir jou sê: Pyn is deel van my en jou lewe. Hierdie is planeet Aarde. Hierdie is die vlieg teen die hyaliëns. Ek en jy moet beklei. Ek en jy te vyand, ek en jy te duiwel wat ons haat, en ons moet 'n lig laat skyn in donkerte. Nie 'n lig laat skyn op die strand nie. Ons moet 'n lig laat skyn wanneer die vyand ons aanval. Ons moet getuig in 'n wêreld waar alles gaals is, selfsugtig is, haat is en moord en dodes. Ons moet in die gaals met ons sout en lig wees. Dis wat jy by Jesus sal hoor. En as jy sê maar ek het Jesus gekies vir 'n maklike lewe, As aan enige evangelie, ek ken hom nie, hy's nie in my Bybel nie, hy staan nie daar nie. Ek het Jesus gekies omdat hy eersstens vir my gesterf het, prys vir my betaal het en toe my geroep het en toe my en jou gestuur het in 'n tyd soos hierdie in Suid-Afrika in, waar broers mekaar haat, waar rasse haat, waar politisie, waar geld, ekonomie, waar ons land brand en gas is. Hy't my en jou gestuur vir 'n tyd soos hierdie en hy sê vir ons: Moenie bang wees. Nie. En weer die volgende. Ek ken pyn. Ek ken swaar kry. Jy leier, jy kan enige dag op my skoot kom sit en huil en sê, "Dis nie meer lekker nie." Jy kan nie enige dag op my skoot kom sit en sê, "Dis nie fair nie. Hulle beskinder my, hulle beledig my. Dis nie reg nie. Ek het my werk verloor en ek's 'n goeie werker en hulle het my gecheat met hierdie dinge. Dis nie jy kan enige dag op Jesus se skoot kom sit en een word met sy pyn En daar deur groet, maar as ons, ons met aan gaan. Um hoe hoe leer hy sy disippels? Hoe gaan hulle oukei okay wees? Want dis baie belangrik. Dis een ding om te sê pyn is daar. Die vraag is maar maar hoe gaan ons cope met pyn? Hoe hoe gaan ons deur dit kom? Hoe gaan ons die lig laat skyn in die middel van die hartseer en pyn? Hoe gaan ek my getuienis behou? Hoe gaan ek nie my geloof verloor nie? Dis die vraag hoe hoe gaan ons staande bly? Dan sê hy die woorde en hy het hulle verstand geopen om die skrifte te verstaan. Nou met ander woorde Maai jou verstand moet oopgaan as ek en jy die Bybel lees, moet ons sien Dawid het swaar gekry, Moses het swaar gekry en elke man Petrus het swaar gekry en Paulus het swaar gekry en Jakobus het swaar gekry. Ra, hy hy open jou verstand met hierdie woorde. Jy sal sien hoe ek en jy moes lei om die volgelinge te wees van Jesus wat ons moes wees. So hy open ons verstand, maar kom ek wil nog 'n vraag verder vra. Hoe open hy ons verstand? Is dit 'n miracle moment, 'n flip in die gangers en dan is my kop net oop. Hoe open hy? Ja, iemand mooi gaan lees in al die evangelies. En hier gaan ek nou vir jou 'n magiese woord sê. Weet jy hoe open hy jou verstand? Deur saam met jou vis te eet. Jy sê, "Wat? Vis eet?" Ja, gaan kyk mooi. Elke keer wat hy by sy disippels uitgekom het, het hulle saam geëet. Onthou jy die Emmaus gangers? Toe het hy die brood breek, toe gaan hulle oop. Onthou jy vir Petrus daar op die strand, kom hy op die strand, toe sê hy Hier is vis, bak vir ons vis. Kom ons eet saam. En hy vra vir Petrus, "Het jy my lief meer as jou broers? Het jy my baie lief?" Drie keer vis. Hulle kuier saam. Hierso, vra hy vir hulle toe hulle almal daar staan met hulle monde oop, uh, "Wat gaan nou aan?" "Hey manne, kom ons eet saam. Kom ons kuier." Hier is die magie worde. Weet jy hoe gaan jy deur pyn? Weet jy hoe sien jy nie bang nie? Weet jy hoe weet jy hy's sy dissiples, jy's geroep, jy's gered. Weet jy weet jy al hierdie goed? Verhouding. Toe ons 'n twee weke terug daaroor gepraat. Jesus nooi ons in verhouding. Het en dit is net deur verhouding wat ek en jy pyn kan verdra. Dit is net deur verhouding wat mense my kan belerig dat dit my nie mal maak nie, want my verhouding met my God, met my Vader, met my Jesus, my verhouding met die Heilige Gees sê vir my, "Halleluja, met God het jy ook gedoen, daarom gaan hulle dit met my doen." Sonder saam met Jesus sit en kuier en vis eet, gaan ek en jy dit nie maak nie. As jy nie in 'n verhouding met die Godheid staan nie, gaan jy pyn vermy. Jy gaan skrik vir pyn. Jy gaan jou geloof verloor wanneer slegte goed jou tref. Jy, jy gaan nie deur die dood van 'n geliefde kom nie. Komie, jy gaan nie deur werkverlies kom nie. Jy gaan nie deur 'n siekte aanval kom nie. Jy gaan deur geen uitdaging van planeet Aarde kan kom as jy nie leer hoe om vis te eet saam met Jesus nie. Ag, wen sou hy eerder gesê kom ons braai choppie. Uh, ons hou dan eerder van 'n braai hiersoné. Nee. Ek weet daar in die Kaap, okay, hulle sou saam met Jesus vis eet, maar ons hier bo in Gauteng, ons wil braai, hè. Nee. Maar is wat Jesus sê, kom ons braai. Kom ons kuier saam. Kom ons bou 'n verhouding, want want wanneer jy 'n verhouding begin praat, oor pyn verhouding begin praat oor siekte verhouding begin praat oor sonde oor skuldgevoel en so as jy in verhouding is sorteer jy enige probleem uit persoonlike ondervinding jy het seker dieselfde waar jy vir iemand kwaad is oor iets wat gebeur het en jy ken nie die persoon persoonlik nie en jy sit nie saam met die persoon en keier deur dit wat gebeur het nie bly jy vir daai persoon kwaad vir ewig hoekom en jy het nie info nie. Jy het nie 'n naam nie, jy het nie 'n storie nie, jy het nie 'n agtergrond nie, jy het nie 'n verhouding nie. Waar daar iets seer gebeur het en iets wat onregverdig is en jy kan saam met die persoon waar dit gebeur het word jy geforseer om aan te hou praat daaroor en die issues uit te sorteer. Na die tweede, derde, vierde, vyfde sessie, dan kom jy agter die pyn van waar hierdie ding begin het weg. Hoekom? van verhouding genees. Verhouding herstel die wrokke van die lewe. Verhouding herstel. Nou, ek en jy kies om met sekere mense nooit weer te praat nie. Ek en jy kies grense. Ek en jy kies boundaries in ons lewe en sekere verhoudings in dit. Maar hier's die geheim en ek het hierdie persoonlik ervaar. Enige verhouding kan herstel word as jy dit wil herstel. As as jy wil gaan sit en gaan praat en deurpyn praat. Ek wil nie nou net praat oor menslike verhoudings nie. Ek vir jou na God toe vat. Is daar goed in jou vrou ding met God wat jy nie verstaan nie? Hou aan praat. Is daar pyn wat jou getref het wat jy vra hoekom? Hou aan praat. Is daar goed wat gebeur in ons land net alles wat vir jou nie sin maak nie? Daar's baie mense wat weggaan van God af as gevolg van pyn. Wat van jy gaan jys na God toe? En jy gaan eet vis saam met hom en jy kyk in sy wonde in en sy hande in en in sy sye in en in verhouding gaan jou verstand oop en jy verstaan die doel van pyn en jy verstaan hoekom moet ek en jy en ons land en al ons hier deur gaan en ons word gesond en ons verhouding verdiep daar's mense in my lewe met wie ek verhoudings het niks kan dit skaai nie en jy sê ho oh, pas op wat jy sê ek sal deurgoed En die rede waarom ek sê niks kan dit skei nie was omdat ons al deer goed is en ons het deer goed gepraat en ons het mekaar gevind deur die pyn en nou kan niks ons skei nie. As Jesus sê niks kan nie skei van die liefde van die Here, niks kan jou skei van 'n verhouding met my nie, bedoel hy dit. Wat van? Ek ken jy. Bou 'n verhouding met God en ons werk deur al hierdie issues van mens wees eerder as om tot sienste te sê vir God. Hoe ons gaan werk in verhouding deur pyn. Kom ons luister na hierdie volgende lê. Ek wil nou saam met mense bid wat deur moeilike goed gaan en wat wil verstaan hoekom. En die antwoord is jy gaan net verstaan in verhouding. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, dankie dat U met U arms oop staan vir elke verlore seendogter wat deur pyn is en die kos van varke geëet het en wat al deur hierdie lewe geboolie is en sê hoekom. Die antwoord is kom ek leer jou terwyl ek en jy saam vis eet. Kom ons bou verhouding met die Godheid. Kom ons kuier, kom ons gesels, kom ons huil, kom ons bid, kom ons praat. En in verhouding gaan alles sin maak. In verhouding verloor ons vrees. In verhouding kry ons ons roeping. In verhouding kan ek vorentoe gaan in hierdie lewe. Dankie vir die uitnodiging van 'n verhouding met U in Jesus naam. Amen.